Goeiedag geliefdes. Voel jy dalk vandag bekommerd, vermoeid, belas? Voel jy dalk vir jou omstandighede raak te veel? Jou probleme raak net te veel vir jou om te dra. Jy weet nie wat se kant toe nie. Is jy dalk in 'n situasie waar jy nie 'n uitkoms sien, 'n menslike uitkoms nie? Dan wil ek jou vanmôre bemoedig met die woorde wat ons in 1 Petrus 5 vers 7 kry. Werp julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Hierdie woordjie werp beteken om letterlik hard te gooi, neer te gooi, nie neer te sit nie, nie te gee nie, maar neer te gooi. En dit moet laat dink dat Psalm 18 vers 3 sê vir ons dat die Here is 'n rots. Die Here is 'n standvastige rots, 'n ewige rots. En as ons ons probleme vat en ons gooi dit stikkend teen die rots van die eeue, dan sal hy daardie probleme vir ons wegvat. Want hy sê vir ons dat hy sorg vir ons, dat hy sal vir ons 'n uitkoms gee. Hy sal vir ons 'n uitweg maak. Dit laat my dink ook aan 'n vriend van my wat eendag vir my vertel het hoe oor sy bekommernisse en hoe bekommerd hy is en die probleme wat hy het. En ek sê vir hom, gee net jou probleme vir die Here. Hy sê ja, hy gee sy probleme vir die Here, maar dan is hy bekommerd oor die Here se probleme. En dis wat ons baie keer doen, is ons gee ons probleme vir die Here, maar dan is ons bekommerd oor die Here se probleme. Hierdie werp beteken ek gooi dit weg. Ek raak ontslaaf van dit. Ek gaan dit nie meer deel van my lewe maak nie. Ek gooi dit stikkend op die rots van die eeue. Ek gooi dit stikkend op die Here, want hy sal dit vir my oplos. Hy sal vir my uitkoms gee. Ons moet net staan op die rots. Ons moet net vashou in die Here. Ons moet nie opgee nie. Ons moet nie dan lê nie. Ek was eendag baie bekommerd geweest en ek sê vir 'n vriend van my, ek het bietjie my hart gaan uitpraat met hom en hy sê vir my, hy sê, moenie opgee nie, moenie opgee nie. Hy sê, byt vas en as jou tande breek, suig vas. En miskien het jy nie tande nie, dan suig jy sommer van die begin af vas. Maar moenie opgee nie. Die Here is in beheer. Hierdie Psalm 1 Petrus 5 vers 7 sê vir ons, werp jou bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Hy sorg vir ons. In Matteus 6, soos ek nou die dag ook gesê het, sê hy sorg vir die blomme en hy sorg vir die voëls. Hoeveel te meer vir jou, wat sy kind is. Hoeveel te meer vir jou, wat sy hand skepingswerk is. Die Here is lief vir jou en hy sal vir jou sorg, soos wat 'n vader vir sy kind sorg. So sal die Here vir jou sorg. En staan vas vandag en weet die Here sal vir jou uitkoms gee. Vat net jou probleme na die Here toe. Gee dit vir hom, werp dit stikkend op hom, want hy sal vir jou sorg.